Boeta Sallies! Boeta Robbie! Ek wil praat, hy nie jou mop wil leen daar nie, asjeblief, man. Iemand wil my mop leen. Gister, toe wil Blompoetje haar strykeister geleen het, toe sê sy mos, sy leen die haar strykeister uit die, Blompoetje moet daar kon stryk. Nou gaat sê jy vir Iemand, ek leen nie my mop uit die, sy moet by my huis kom mop. Hey, hoor die man! Hoor die ou! Hoor die ou! Ja, hoor van my!